Thanks for watching. Hit like and subscribe for more fantastic content. Kom ons kry die specialist in die hoek. Ja, dat land in die keer. Ja. Ja, nee, ik bezig. Fuck you, asshole. I'm not talking to you, nigga. 48576. Don't jump off now. 4857634. Whoa. Hey, let me tell you something. Je zou maar blind en met die planten. Let me tell you something. Doe meer gezien hier. Oh. Afghan haze, nigga. Hit rolling, is that you? Talking all that shit, now you're on your back like your sister. Oh, where are you, bruh? My homie knocked you. Here you are. Look at you. Look at you. Come here. I'm about to get some cheeks tonight. Yeah. Why are you gay? Paul, die venster. Why are you gay, my friend? Why are you gay? Ja. Een sit op. Wacht. Moenie nie, wacht. Oeh. That's fine. It's fine. Hé, lieve, donderaan. Waar is Silla? What do you think of Waar that? is jullie boys? Pas op vir die. Silla. Silla kan komma av. Ja, det är upp. Motor gehaal net. Wacht net. Ja. Wacht toe die vensters. Die een het op die kruin Nee. gesit. Die trouwding wou in. Wow. Oké, sê my as jy op pad is. Dan maak ek op. Ja, sodra jy hier sê my. Aankomen hoor. Sê net. Daar. I'm not even down there, bro. Y'all are wasting ammo. There's one. Hier is weg. Hier is weg. Only one. You can guys. Oh, you can count. I didn't know that. Where did you go to school? Government school. Ah.
Born into BEE. Probably not. Nee, wat? A what? A water skin? Nee, ik kom van Mitchellsplein af. Oh, dat is alles. Water hulle sy nog glo. Hierso stiek ons julle hoor. Ek sê jou, loop hom man, deur man. Ek sien hom deur die, ja, ek het hom deur die muur gesien ouens. Ek het hom deur die muur gesien ou, ek lieg jou. Ek lieg jou, ek het hom teen die muur gesien ou. Ja, ek kyk al loer hy loer daar. Ja, hy is weg. Sy vrek. Ja, hy is dood. Heeltemal dood. As hy nog, hy is hier by die trap man, ek hoor hom man. Hy is bang. Hy is baie bang. Oh, Eina, ek brand, Eina, I'm burning, Dis twee bo. Nee, net Ja, een. twee. Man sal hulle mooi uit. Why are you running? Ek weet nou nie waar die kaart is, ek sien nie dat hy die kaart gehad het, nie so. Fok. Ek wil net specialist hê, daar kan ons gaan. Nou maar wie specialist? Het niemand, yes. Het niemand Ja, vir julle nee. kaart hê? Nee, ek het nog geen Nee. kaart nie. Ja, ek wag nog vir die kaart. Hoor op plan daar met nou Vir bo. wie kyk jy die trouwling? Okay. Kyk hier. Ay, man is terug op Bambula. Why Wat are is you ons naam? running? Why are you running? Definitief Huh? nie. Ons maak so man. Sick. Jy kan bly wees aan jou. Ons gaan aan die kant toe, kom. Hulle soek net specialiste, is al. Haar ander een het Ja, ook al dis al wat hulle soek. gedespawn. Ja, ek klaar gedespawn. Die trouwling ons sal jou nou terugkom. Hi man. Hy took al jou tenders af. Wat Ja, hy is nog al staaks, ek moet dit vir hom gee. Ek het wel lekker gelag vir hom. Waar is hierdie Potter? Potter kyk gou hierso. Dan gaan jy so hier geweer hier op de. Okay, ja, hou jy op. Ja, ek is hier. Julle Potter moet weer hierdie nie. trick leer. Wel Die lekker wat. trouwling. Wil jy nie vir my 'n bietjie geld gee daar nie, het ek 'n UAV kan koop. Oeh, iemand. Okay, hierso. Op stadium. Waar? Stadium. Oh, jou pomeloes. Dat is allemaal gedaan. Ja, ek het een gedaan nou. Nou, hy Victor so, hy ding is de baas. Honestly. Hier langs voor ook hoor. Oh, wait, man. Ouens, julle moet net uit die pad uitkom. Ek het die trok gebruik, maar dit het nie gehelp nie. Dan is op wat links en rechts. Nog een gedaan. Precision. Jij is maar hier zo hoor.
Ek rotate 'n bietjie weg, ons het te min cover daar. Ja, Rotate kyk gou hier teen net, toe. daar waar jy nou op pad is, is daar ook mense hoor. In spots. Oh. Okay. Ja, kan, kom ons doen net so. Check chopper. Hulle maak op ons. Oh, hou. Hy sê so. Die moeder. Hy raai chopper goed gebruik. Ek weet nie ek weet. Het jy die laaste ou? Ek is daar doodgemaak. Waar hy nou is. Pas op, daar is een. Eers my verras net bos so. Ek het julle Hy terminator. mooi gecover daar, julle kan sê wat julle wil. Ja nee, Hy terminator ou nee, ek het hom gedown nee. Hy is dood, hy is heeltemal dood. Hey, hy het die pot op 'n baie gehad. Dankie man, baie gaaf. Oh, that's nice. Nice. En ze gaan samen met hem. Boys. Wat is nou Wat? joh, wiekie hier zo gauw. Ek sal Oké. ene koop. En pop. Van my Ek het, sal koop en pop, die ander een kan koop en hou. Ik heb de RDL bij mij, zo. Is dat nog goed? Die ouens is nog steeds hier bo, né? Sê maar net, kom ons kry high ground, dan kan ons hulle uithaal. Straai hier bo, kom. Hulle gaan 10-10-1 op bo land om terug te koop hoor. Ja, daar is een daar bro. Hey, alles ook mooi. Ja, dat is goed, ja, maar we gaan hier niet krijgen. Op blauw gebouw. Het is op het. Is langs blauw. Goed zo. Boys, check hier bij groen, hè? Kom eens terug. Kijk daar. Tijd. We gaan hier naar groen toe. Stop maar. Bike op baai gestopt nou. Dan net vast waar dat ik zal kom. Net zo amper achter je. Te snel ben. Een genokkie voor. Andere kant, wat daar. Drie kant. Zij, uit. Nee, er is nog een Waar is geweest. Oh ja, Weet jy? kom met race al gegaan. Dood? Ja, ek het hom Kijk eens gekry. race. Jullie moeten zelf races kopen hoor. Ik kan geld erop hier zo. Hier zo is geld. Deel maar inderdaad tussen elkaar. Ek het een maas van. Ik Ek hoor is reg. een. Oké. Kom ek weer sit. Ek wil net gou vinnig iets check voor julle ouens hare klop. Dit lijkt me nou mooi. Kijk hoe mooi dat je. Kompie. Ja, Misschien ons gaan lang, onze routeit langs op. Ja, ik Buitenlands. kan beide. Uit Ja, langs. weet. okay. Daar is Of wat wil je? Ons kan allemaal een push of zo. Hulle het net pikkie. Hulle gaan ons zien van de afstand afkomen en die zone is tegen ons. Nee, is van ons het daai hele squad uithaal nou net. So van hulle is dood, so hulle gaan tydjie vat om te restop. dat is die andere. Kruis hulle laaste en weer haal, is hulle almal weer uit. Easy peasy. Maar een vir een. Net één voor één. Niet gelijk Een tegen. vir een. Wat dink jy doen jy is wat dink jy doen ek as ek 1v4 is? Een vir een. Piek hulle se uit.
Hulle moet kom vir my. Want hulle weet ek sien. En hier is daarom lekker daar. Die snipe nog steeds iemand die kant toe. Ja, de anders. En Potter hulle jaag jou. Ah. By. Jaag jy my nie. Ah, je Wat weet gaan we niet meer wat het is. Ja, ons push net oor die Daarom nie rivier. weer nie. Of ons is aan die regte kant van die rivier of aan die verkeerde kant. Ons hoop maar voor de beste. Ik denk hij gaat in elk geval nog verder hierdie kant te pushen. Ja, ek dink ook hy dink. Ek hoor gehoop so. Wat hy sê idee. Weekend bounty. Hulle van die Hoe werkt hij voor zich? Ek speel met beter gunners, ek doen meer damage. Nee, Speel nee, met hij die niet. M4. Ik praat van, wat is naam, ik sluit weg van die af en dan krijg ik een heatmark van die trein zijn kant af. Wat? Iets haast of iets zo. Ja, Dis nou. ik ben net voorbij gesluit, dus ik hem ook op. Is er self is iemand in kort. Almal hier. Daarom niet. You know. Iemand UAV, ons moet, wat is naam, maak een paar boxjes op en zo, nee. Het moest, wat is naam, portable buy, zo, één keer moet ons geld, hè. Yes. Probeer maar cash by mekaar maak. Hier is hy sin druk op my. Ek hou net nie van die stukkie om hier oor te push nie. Ah, die land daar ook in nie. Met een bot. Hy gee vir my lekker extra 1000. En zo, die ouders moet nog net hier zo zitten, joh. Waar? Nee. Daar kom. waar blauw nou is, Nee, joh. daar gaan hulle kaf maak. Hiervoor, Breek. papa's. Oh, sniper op my. Van daai kant af waar Ja, blauw. op hy dakkie. Spring hy af, ek het hom raak. Gaan met peek. Ek kyk Reg. ons. Potter, Ja, potter, gemaakt. push. Hij is bij, Push ja, by gemaakt. rechts. Hij Oh, is bij, daar's ja, nog. gemaakt. Twee snipers, hoor. Oh, verkeerde plek geëim maak, hè. Potter is push. Ja, Hulle Ah, snap oh, kak oh, hard. oh, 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 oh. twee plekken, twee Twee plekken. kante. Links en rechts. Eén genoeg, daar zo. Ag, ja. Nee, worry oor my nie, ek sê reg. Hardloop. Ik ben nog getapt. Het is nou weg. Net weet waar ze zijn. Hoe skiet daai fokker? Nee, mens, wie is dit? Hoe kan ek sien met my daar nie? Precision. Nog terug. Gebruik die smoke. Ons moet pushen, want het is een baie kak positie. Die 6 zijn van een strak. Kan ik Precies, zo skyn som. Skyn som. Hij gaat ons op. Oh, let's op my behind. Hij heeft Maar mij. agter. Waar gaat eers Hou aan met de race, hou aan met de Kom. race, hou aan met de race. Oké, dank je. Oh, pas op my deur. Potter heeft gebreed daar bij je. UAV. Twee ouds. Waarom ben ik hem samen hier zo? De deur.
Een gaan nog op binne. Geprobeerd. Oh, kom gooi van daai kant af. Cluster op mij. Meneer 8. En dat is gedaan, niet zo? Een rout uit kaka. Hallo, koffie, zo, alles nog steeds in hier gebouw, hè? Hallo, allemaal nog uitgehaald, zo, hè? UAV. Komt nog in UAV. Dat pakt ook Janneke. Dit nog geen gebeurd, waar jij? Oké. Hij zit niet eens recht, is recht. Oké. Hier. Ja, ik zie dat ken van. Dood. Ja. Ja, Waar is je teammate? Waar is je teammate? Waar is je teammate? Oh, Waar is hulle? Waar is hulle? Oké, kom gaan helpen voor Gompie. Nee, alles uit al. Ik zal alles uit. Squad wat. Oh, oké. Gompie zit daar met ouwens op hem. Oh. Kijk, dit ver omvallen. Oh. As jy kan my race van Yes. Dit jong. Nou, ga dit maken, ja. Gas, gaan nu eet. Stem onmiddellijk. Eet hem. Jy het die mini maak sal. Nice. Hey, trolling. Oké, boys, wil jullie hier zo gauw wat is naam? Ik kan Potjes kar gaan. omruiten. Is je beste Ek plek? wil gou vinnig. Oh, O, hier stop 'n kar. kar. Is gestopt. Yes, so. Jy altyd vir my. Cute panda. Dit hier. Oh, ek soos 'n magneet vir die koels. Hier is nog 'n Gaan sniper rijden. as jy een soek. Nee, goed, daar niet. Hoe is... Ja, is net boos oor, boys. Hier gaan nu dan hier zo gooi. Graag. Pas op, sniper. O, nee, kom nie zone. Op die geel, pas op. Hij zit al binnen. En hij is Oké. niet. Nee, o, fuck. Ek sê vir jou, ek se magneet. Ja, het is al Die ou push julle, kakkertie. Ik ga eerst met Dank de je. andere richting af. Laat hy self. Dit jy nou water push links om. Ruk deur zo. Boys, ga naar. Hy's oprig, hy's op die brug. Agter daai Dat is loadie. achterrij. Onder die brug.
My thing is climbing up slowly. Sit net bo op die brug, sit net bo op die brug, hy moet uitkom. Sit almal bo op die brug. Ah, Gooi jou thermites onder die brug in, van die ander kant af. Hy gaan ek net het hier een uitkom. thermite. With ammo. Ja. Down one, go, go, go. Vang hom, Go, go, vang oh, hom, he's vang raising, hom. he's raising. I don't know ammo. Nie sleg Ah, ou. sorry vir julle. Delete game. Delete game. Delete game. Delete Nee, game. slaaptyd nou ou, ek spreek. Nee ou. Nee, Nou is zo wees man kompie. Môre het jy heel dag om te slaap. Nee, dis slaap.